Goedemorgen vrienden, het is het begin van een nieuwe week. Het is die 30ste Augustus 2021. Mag het een wonderlijke week wees wat voor jullie leven. Vrienden, ek wil hier vir jullie een gebed lees uit my prayerboek. Wat gaan oor die gebed en siekte? En ik denk baie van ons mense wat hier sleg gaan, kan hierdie gebed, sal hierdie gebed denk ek baie beteken. So ek wil het lees vrienden, en dan kan jullie het ook vir iemand gee wat hier die tyd hier een moeilike tyd gaan. Heere, een gevoel van algehele moedeloosheid dreig om my te oorweldig. Vul my met geduld, laat die pijn toch skiet gee. Heere, verwyder die selfbejammering uit my hart, genees my van bitterheid en opstand. Leer my die geheim van een dag op een slag, leer my loop terwyl ek op u leen. Gee my een hoopvolle gesindheid, Here, al is het net eers vir hierdie dag. Wil u nou reeds een rustige nacht vir my voorberei? Here, stryk my irritaties uit, ach, Here, vul my met geduld, en laat dit toch toeneem, soos u my uur na uur help, om op u genade en bystand te bly hoop. Genadige verlosser, u weet hoe swak en siek ek voel. U weet dat ek nie kan sien vir nog een dag van pijn en ongemak en frustratie nie, daarom vraag ek u vroeg in die ochend, neem ten volle besit van my lichaam, my emoties, my wil, my hart, my hele lewe. Here, hou my toch elke oomblik van hierdie dag bewus daarvan dat u by my is, dat u my beskerm en reg ophou met die onvermoeide liefde en genade. Vrienden, mag daar vir julle genade en vrede en oorvloed wees, omdat julle God ken, Jesus ken, en die Heilige Gees ken. Amen. Vrienden, dan gaan ons aan hier by Lukas, ons is daar by Lukas 16, en dit gaan hier weer eens een gelykenis, wat gaan oor een oneerlike bestuurder. Nou sê ons hier so, vrienden, dat Jesus praat nou met sy disciples, en dan vertel hy vir hulle van een ryk man, wat een bestuurder in diens gehad het, en die is by hom aangekla, omdat hy inderdaad die rykman se geld verkoos het. En toe het hy hom ontbied, en hy vir hom sê, wat verhoor ek, doen een bykie verslag van jou sake. Kom sê hy toe, vir die bestuurder, en die bestuurder besef, oog, hy is in die moeilikheid, hy sê, dit is verhande arbeid nie, en hy sê nie kans om te betel nie, want hy gaan hom doodskaam, sê hy toe, dit is nou die gelykenis, ne? En dan besluit hy, maar hy gaan nou een ding doen, hy gaan nou, die mense wat om geld skuld, kom ons sê die ene skuld om 1000 rand, gaan hy vir hom sê, hoor jy skuld net 500 rand, en dan is hy vir hom nie, dit is natuurlijk nou vir die ryk man, he. So hy skryf dan sê, dan sê die een man, maar hy skryf jou skuld om die ryk man 100.000 rand, dan sê die bestuurder, alright, betaal net 50.000 rand, he. Want hoekom het hy dit gedoen, so dat as hy na die tyd, indien hy miskien afgedank word, dat hy daarom nog welkom was in die mense se huise, he. Nou vriende, dan kom die Here en dan kom sê hy hier in Lukas, hierso in vers 9 sê hy, en ek sê vir julle, gebruik die oneerlike mammon om vir julle vriende te maak, sodat wanneer die geld nie meer kan help nie, hulle julle in die ewige wonings sal ontvang, kom sê hy, nee. En dan gaan hy verder, hy sê, wie in die kleinste dinge betrouwbaar is, is ook in die groot dinge betrouwbaar. Ek wil een bykie net hierby stilstaan, vriende. Wie in die kleinste dinge betrouwbaar is, is ook in die groot dinge betrouwbaar. Nou, ek verstaan nie lekker, ek moet nou eerlik biege hierdie vers 9, en ek sê vir julle, gebruik die oneerlike mammon om vir julle vriende te maak, so dat wanneer die geld nie meer daar nie meer kan help nie, hulle vir julle in die ewige woning skal ontvang. Ek verstaan natuurlijk in die aardse begrip, ek verstaan nie so heeltemal lekker die ewige woning nie, maar kom ons gaan aan. Vers 10, vriende, vers 10 bly vir my baie mooi, waar hy sê, as jy nie die kleinste dinge betrouwbaar is nie, gaan jy ook nie in die groot dinge betrouwbaar wees nie. Vriende, as jy oneerlik is in die klein dingetjies, gaan jy in die groot dinge oneerlik wees. En ek wil vir julle sê, ek dink dis waar. Ek dink dis waar. Ek dink ons sien dit in ons land baie duidelik uitspeel. Ek dink, vriende, wanneer jy een klein bykie geld het, dan en jy bestuur dit sleg, damens mense,
Dan wanneer jy baie geld het, soos wat ons in ons land, ons praat ons van miljarde rande, asof het 5 rand en 10 rand dood is, nee, ons is baie makkelijk. Miljard hier en miljard daar, wat is dit? Nee, wat, ons gaan nou maar weer aan, nee. So, as jy nie met 'n 10 rand noot, as jy nie met 'n persoon se 20 rand noot, kan eerlik wees, dan kan jy maar weer, dan gaan jy met miljarde ook nie, want dit gaan ook vir jou voel soos 'n 10 rand noot. En ook hoe sê die Here hierso, wie in die kleinste dinge betroubaar is, is ook in die groot dinge betroubaar, en wie in die kleinste dinge oneerlik is, is ook in die groot dinge oneerlik. Vriende, dit is so waar. En ek dink ons moet vir mekaar kom sê, as ek nou maar uit die gedeelte uitlees, is hoe betroubaar is ek en jy met werklik klein goedjies, jou telefoonoproepe wat jy doen, jou petty cash wat jy hanteer, en so kan ons aangaan, daar is nog een klomp goed, want het gaan ook daar oor jok ons makkelijk, want ons jok baie makkelijk een wit leentje wat ons vertel, ten koste van iemand anders, nee. As jy dan nie betroubaar is in die hantering van die oneerlike mammon nie, wie sal die ware rykdom aan julle toevertrou? As jylle met 'n ander man se goed nie betroubaar is nie, wie sal dan iets aan jylle gee om as jylle eie te besit? Hoe sê Jesus, geen huisbediende kan vir twee baase tegelijk werk nie, want hy sal of die een minder ag en die ander een hoor, of vir die een meer oor hê en die ander een afskeep. Jylle kan nie God en mammon dien nie. Jylle kan nie God en mammon dien nie. Vriende, as ek stilstaan by die laaste gedeelte, dan dink ek nie kom praat die Here oor mense wat ryk is nie. Ek dink ons moet dit nou vir mekaar sê, en ons moet dit nou maar aan mekaar vir mekaar sê, daar moet ryk mense wees op hierdie aarde. As daar nie ryk mense is op hierdie aarde, nie vriende, dan wil ek vir julle sê, dan gaan die wêreld onder. As daar nie ryk mense is nie, wat innoverend is en entrepreneurs is, of wat ook al nie, kan die ekonomie nie voortgaan nie. Dit is 'n given. So ek dink ons moet dit vir mekaar kom sê. Ek dink wanneer die Here kom praat hier, waar hy sê, jylle kan nie God en mammon dien nie, is wanneer dit geld so belangrik raak vir jou, dat jy enige iets sal doen om geld in die hande kry, dat jy oneerlik sal wees, dat jy onbetroubaar sal wees, dat jy mense in die rug sal steek, dat jy korrup sal wees, dat jy bedrog sal pleeg, net om 'n bietjie meer geld te kry. En ek lees maar daarin, vriende, dat as ons as kinders van die Here, as ons sê ons as kinders van die Here, in ons land sê ons is 80% kinders van die Here, ek het groot doubts daar, ek wonder of ons die 20% kinders van die Here in die land is. Maar as ons sê ons is kinders van die Here, liewe vriende, dan moet ons weet dat die Here kom vertrou ons troep baie keer met geld, nê, om juis aan te wend om ander mense te help, om juis kom ons vat 'n enige beleggingsmaatskappy, nê. Mense kom koop daar sodat hulle koop aandele sodat hulle beter daarin toe kan wees vir hulle aftrede. Nou gaan pleeg daai ons bedrog, dan bly daar niks oor nie. Dit is ouens vir wie mammon alles is. God is vir hulle glad nie op die prentjie nie. Mammon is vir hulle alles, as hulle net nog 1 rand kan maak. Maak nie saak of hulle mense se pensioene nie gedrang laat kom, dat hulle huise verloor, dat hulle nie vir hulle kinders se studies kan betaal nie, of wat ek, dit pla nie, solank net nog 'n rand kan maak, solank hulle net nog 1000 rand kan maak, solank hulle nog net nog 100 of 200.000 rand vir hulle kinders kan gee, solank hulle nog net hulle pelle kan bevoordeel om 'n huis en 'n kar of wat ook al te kan kry, solank hulle net dit kan doen. Ek dink dis waar die Here hierso kom sê, dat jylle kan nie God en mammon dien nie. Wanneer onthou hy so pad om gekruisig te word, hy praat met die disippels, hy kom sê vir hulle, onthou, geld is nie alles in die lewe nie, jylle moet betroubaar wees, jylle moet dit wat ek aan jylle betrou, wat ek aan jylle voorsien het, moet jylle met groot omsigtigheid hanteer. Dis nou maar wat ek net daar uit kry, nee. Waar hy kom sê, wie in die kleinste dinge betroubaar is, is ook in die groot dinge betroubaar. En wie in die kleinste dinge oneerlik is, is ook in die groot dinge oneerlik. As jy dan nie betroubaar is in die hantering van die oneerlike mammon nie, wie sal die ware rykdom aan jy toevertrou? As jy met 'n ander man se goed nie betroubaar is nie, wie sal jy dan iets aan jy gee om as jy eie te besit? Jy kan nie God en mammon dien nie. So die vraag, vriende, is ons, kan ons betroubaar wees, ook selfs met geld, met die klein goedjies in die lewe, wat die Here vir ons kom gee, ook wanneer ons in beheer gestel word van ander mense se lewens. Dit vat in besighede ook, nee, betaal jy jou mense wat hulle moet toekom, of wil jy net nog 'n rand maak?
nog R2 maak, maar het plaat jou eindelijk nie of die ou amper half kripeer en hongerloon kry nie. Jy kan nie God en mammon dien. As jy sê sy kind van die Here, raak 'n rentmeester, bestuur dit wat die Here vir jou gee, op 'n eerlike en 'n betroubare manier. Dankie Here vir die liefde en die genade, help ons om te alle tye te lewe soos U wil hê ons moet lewe. Vriende, ek wil julle wegstuur, mag julle inderdaad God se liefde ervaar, Jesus Christus genade ervaar en die Heilige Gees se teenwoordigheid ervaar. Amen.